Welkom by Simfonie se podcast. Simfonie is 'n Suid-Afrikaanse kerk aan die Wesrand van Gauteng, waar ons groot liefde vir mekaar, vir God en vir ons gemeenskap het. In ooreenstemming met 2 Timoteus 3 vers 16, glo ons die Bybel is geïnspireer deur God en is bruikbaar vir lering en regstelling, sodat die kinders van God voorbereid sal wees om in die waarheid elke goeie werk uit te kan voer. Ons is opgewonde om hierdie kosbare, Heilige Gees geïnspireerde boodskap te deel en mag hierdie saad vrugbare grond vind. Die eienskap van geduld of lankmoedigheid in jou lewe. Nou ek weet nie van julle nie. Ek dink dis een van die slegste ervarings om met 'n ongeduldige mens saam te leef. Julle hoef nie na mekaar te kyk of niks nie. Ek kyk maar net vorentoe. Dit is sleg om met 'n ongeduldige mens saam te leef. En party van ons is so gewire, né? Ons is gedrewe mense, ons persoonlikheid is net so. Ons is dinge moet gebeur, moes gister gebeur het en alles moet net gebeur om jou. En vir julle is dit 'n groter uitdaging om hierdie vrug van geduld in julle lewe te openbaar. Ander van ons is van nature rustig. Is regtig so. Ek praat in die week met iemand en ons lees 'n artikel wat sê dat introverte en ekstroverte, julle weet ons party ons kan net op hulle voete dink. Jy dink nog jy wil iets sê en het al 6 goed vir jou gesê. Jy moenie met hulle probeer sarkasties wees nie. Jy sê een ding en hulle sê vir jou 7 goed terug. Hulle breine werk nie so vinnig. Julle dis regtig so. Introverte se breine is anderster gewire. Jy het tyd nodig om te prosesseer. Jy reageer nie vinnig nie. Jy het tyd nodig om te reflekteer, so bietjie stadiger deur die lewe te gaan, om stadiger besluite te maak. En van julle wat nou vinnig gesê, kan nie wees nie. Ons wil move and shake, ons wil beweeg, né? En jy kry daai mense en nou laat 2 sulke mense trou. Moeilik. Baie moeilik. In die begin is dit lekker, jy weet, bietjie hoe langer dinge gaan moeiliker raak hierdie ding, want een is so en die ander een is so. En die vrugte van die Gees, of die vrug van die Gees, ek gaan nou 'n bietjie meer daaroor sê, is nie net mooi eienskappe nie, dit is daar, dit verbeter jou lewe, dit lig jou op, dit is 'n geestelike krag in die hand van God, dit maak jou beter werktuig in die hande, dit hou die duiwel weg, dit breek vestings af. Die vrug van die Gees is meer as mooi eienskappe, dit is wapens van God om die vestings van duisternis af te breek, as jy hierdie goed in jou lewe het. Dis meer as net, is 'n oulike, vriendelike ou hierdie. Vriendelikheid is 'n wapen in die hand van God as sy kinders dit hulle eie gemaak het. En elkeen van die aspekte van die vrug van die Gees. Nou dis interessant, wanneer ons na die vrug van die Gees kyk, in Galasiërs 5, hier van vers 19 tot 23 word vertel van die praktyke of die werke van die vlees of van die sondige natuur en dan van die vrug van die Gees, dan sien ons dat daar's werke of praktyke van die sondige natuur. Daai deel, ons het Christene geword, maar is asof ons hierdie ou gewoontes en ou denkpatrone so saam met ons sleep. En ons gaan dit lyk my so saam sleep tot ons die dag dood gaan. En ons moet daai goed heeltyd dood leef in ons lewe. Maar daardie werke en praktyke van die sondige natuur of van die vlees kan nogal in isolasie van mekaar bestaan. Hulle kan apart funksioneer, want dis werke, jy kan hulle identifiseer. Kom ons kyk gou-gou. Galasiërs 5 vers 19. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, of jy kan sê vuilheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risie, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattighede en al die dergelike dinge. Ek wonder altyd, wat is al die dergelike dinge? Het lyk my daar's nog so 'n lysie wat daar aankom. Maar jy kan byvoorbeeld iemand hê wat nogal 'n goeie persoon is, maar in isolasie 'n drankverslaafde is, in dronkenskap lewe. Maar hy's eintlik nie 'n slegte ou nie. So die goed kan apart funksioneer. Jy kan iemand kry wat byvoorbeeld hardwerkend is, maar hy is iemand wat altyd woedend is en altyd naaiwer verwek en rusies maak. Die goed kan nogal los van mekaar bestaan. Dis nie nodig dat al die goed in jou lewe is nie, maar nie met die vrug van die Gees nie, want dis enkelvoud. Want daar staan die vrugte van die Gees nie. Daar staan in vers 22, die vrug van die Gees enkelvoud,
daarteenoor is liefde. En dis eintlik die vrug, liefde. Wat dan, dit is soos 'n helder wit lig wat inkom en dis soos 'n prisma, dan breek dit in al die helder kleure van die reënboog mos so uit. So dis die eintlike vrug is liefde, en dan bestaan hierdie vrug uit hierdie volgende wonderlike eienskappe: vreugde, vrede, geduld, waar ons vanmôre oor praat, vriendelikheid, goedhartigheid, wat Pastor Jacques vanaand oor praat, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. En jy kan elkeen van hierdie aspekte vrugte noem, is reg, maar jy moet altyd onthou, dis eintlik een vrug, dis die vrug van die liefde, wat in al hierdie eienskappe na vore kom, wat na vore breek in jou lewe. En dit kan nie in isolasie bestaan nie. Ek kan byvoorbeeld nie net vrede hê en nie sagmoedig wees nie. Hierdie goeders is in mekaar ingeweef, daarom is dit 'n vrug. Dit kan nie los van mekaar bestaan nie. Ek kan nie een van daai goed hê en die ander nie hê nie. Want dit vloei alles uit die liefde uit. En die Heilige Gees van God, as ek onder sy beheer lewe, ek lewe naby Jesus, en ek probeer 'n verhouding koester met Jesus, dan breek hierdie vrug van liefde in my lewe na vore, wat in hierdie aspekte deurbreek. So ons noem dit vrugte, maar jy moet altyd onthou, dis eintlik een vrug wat hierdie aspekte het. Een pastoor het dit soos volg verduidelik, hy het gesê, dit is soos 'n narkie met skyfies, of 'n lemoen met verskillende skyfies, wat bestaan. Dis wonderlike wapens hier in die hand van die Here. Dit verander jou hele lewe, dit verander die atmosfeer van jou huis. Dink net, hierdie goed is in 'n samelewing. Dit verander 'n samelewing. Dit verdryf duisternis. Onthou, die vrug van die Gees is duisternisverdrywers. Dis hartseer verdrywers. Dis iets, hierdie goed. As die duiwel iets haat, is dit hierdie goed. Hy wil nie jy moet hierdie goed hê nie. Want hy weet, die oomblik as hierdie goed in 'n persoon se lewe is hierdie persoon 'n geweldige krag in die koninkryk van die Here. En natuurlik moet ons elkeen van die aspekte apart bestudeer, 'n bietjie daaroor dink en dit implementeer in ons lewe en saam met die Heilige Gees werk om dit ons eie te maak. En ons moet bid, Heilige Gees, maak my vol, dis waar dit begin. Maak my vol van liefde, en dan breek al hierdie eienskappe en hierdie ander vrugte deur. Maar dis eintlik hierdie een vrug van liefde in my lewe wat op verskeie maniere na vore breek in my lewe. Want daai wit lig van liefde, breek hy so uit in goedheid, in vrede en in al hierdie mooi eienskappe van vriendelikheid ensovoorts en geduld. Daarom sê die Bybel vir ons, ons moet saamwerk met die Heilige Gees. So ek gaan bid, ek gaan die Here vra my vol te maak, vol van sy liefde, vol van sy Gees, maar gaan saam met die Here werk. Kyk wat sê die ou vertaling in Kolossense 3 vers 12, ek moet saamwerk met die Here, dat hierdie vrugte deel van my lewe kan wees. Beklee julle dan, gaan na die klerekas van die Heilige Gees toe, maak jy kas oop, trek die ou klere uit, die ou klere van woede en rusie en al hierdie goed, trek dit uit en van vuilheid. Hy sê, trek hierdie nuwe klere aan, beklee julle dan, trek nuwe klere aan, as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, medelee, meegevoel, trek die kleed van goedertierenheid aan, wat ons vanaand meer gaan hoor, die kleed van nederigheid, trek die kleed van nederigheid uit, gaan daar deur die klere en sê, ja, mooi klere wat hier in die Heilige Gees se kas hang, trek sagmoedigheid aan, lankmoedigheid, hy sê verdra mekaar, julle, verdra mekaar, ons het almal foute, ons groei, ons is nie almal op dieselfde geestelike vlak nie, ons almal gaan deur seisoene, partykeer is ons op 'n wenpad, partykeer is ons op 'n verloorpad, partykeer is ons op 'n goeie plek, partykeer is ons op 'n slegte plek, maar die Bybel sê, luister, in hierdie kerk waarvan julle deel is, as deel van die liggaam van Jesus, gaan julle met kinders van die Here werk wat op 'n groeipad is. En niemand is volmaak nie, en ons gaan mekaar moet verdra, aanhelp, ons gaan sagte harte teenoor mekaar moet hê op hierdie pad van die Here. Ons gaan mekaar moet aanmoedig en optel om alles te word wat God wil hê ons moet wees. Verdra mekaar. Mense gaan foute maak, mense gaan jou teleurstel. Is nie of nie, is net wanneer. Hulle gaan jou teleurstel en vergewe mekaar. Julle, ons moet 'n vergewende gesindheid hê. Trek hierdie goed aan. 'n gesindheid van vergifnis. Soos Christus julle vergeef het, moet julle hom ook doen. Ja, en as die Here jou kan vergeef, kan ons mos enige ou vergeef, is dit nie so nie? Die Here my kan vergeef, kan ek enige ou vergewe. En dan staan daar, en beklee julle bo alles met die liefde wat die band van volmaaktheid is. Dis 'n werkwoord, né? Ek moet iets gaan haal, ek moet dit aantrek, ek moet saam met die Heilige Gees werk. Romeine 13 vers 10 sê, die liefde
doen die naaste geen kwaad nie. Geen, niks. Julle en ons almal val, né? Begin sommer by ons huis en mense, ons sê partykeer goed onnadenkend, ons tree partykeer net op 'n harde manier, ons is partykeer net nie op 'n goeie plek nie, en ons handel op 'n manier wat 'n ander ou seermaak. Maar die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Kan jy dink, dis jou huis, moet lekker wees om by so mense te bly, dat jy weet, hierdie mense gaan my nooit seermaak nie. Ek kan al my skulde, al my mure, ek kan al my verdedigingsgoeders net laat val. Ek kan al my beskerming nie om my laat val, en ek kan by hierdie persoon net myself wees. Ek kan ontspan. Want hierdie persoon gaan my nooit kwaad doen nie. Hierdie ou gaan my nooit kwaad doen nie. Nooit. My man, my vrou, my pa, my ma, my kind gaan my nooit kwaad doen nie. Ek hoef nie hier versigtig op eiers te loop nie. Ek hoef nie altyd bang te wees wat ek gaan sê nie. Ek kan net ontspan in hierdie persoon se teenwoordigheid. Want hierdie persoon gaan my nooit kwaad doen nie. Dis nooit intensie. Dis nie in 'n ou se hart om, en al het ek hom seer gemaak, gaan daar 'n gesindheid van vergifnis wees. Maar hy gaan my nooit seer maak. Dit moet lekker wees om so huis te bly. Dit moet lekker wees om in so 'n vriendekring te wees. Dit moet fantasties wees om by 'n persoon te kom wat jy weet, hierdie persoon het altyd my beste belange op die hart. Hierdie persoon wil my help. Hierdie persoon wil my vorentoe vat in die lewe. En hoe ver skiet ons nie tekort nie, of moet ek sê, hoe ver skiet ek nie tekort nie. In hierdie ding nie, die liefde doen die naaste geen kwaad nie. Onthou, hierdie vrugte is meer as mooi eienskappe. So vriendelike ou, so sagmoedige ou. Baie meer is dit. Dit is atoombomme in die koninkryk as jy hierdie goed in jou lewe ingebou het. Nou kom ons kyk net na 3 redes. En ek wil vinnig praat. Hoekom is hierdie geduld en lagmoedigheid so belangrik? Nommer 1. Dit vergroot jou Jesus invloed in mense se lewe. In die eerste plek, dit vergroot jou invloed in jou kinders se lewe. Het julle geweet, bitter min mense is uiters begaafd, verstandelik, intellektueel. Jy weet, jy sê, ja nee, ek weet. Meeste van ons wat hier so sit, val in die kategorie van gemiddeld. Dis die wet van gemiddeldes. Hulle sê vir 'n slim kind op skool moet jy 'n ding iets soos 4 keer of 7 keer verduidelik. En hy snap hom. Hy het hom vir altyd. 'n Gemiddelde kind moet jy tot 40 keer herhaal, voordat daai kind daai selfde begrip in sy hart kry, en in sy verstand kry. Maar wat sê ons baie keer van ons kinders? Ek het al 1 keer met jou gepraat. Ek gaan nie weer praat nie. En die arme ouetjie dink, okay, wat is hier aan die gang? En daar's 'n ongeduld. Ongeduld laat 'n kind blom. Ongeduld breek 'n kind af, maar geduld laat 'n kind blom. Jy moet verstaan waar jou kind is. Dit help nie net om al 3 keer verduidelik. Ek het al 3 keer vir jou verduidelik. Lyk my jy's dom. En skielik word jou woorde soos 'n swaard in die hand van die duiwel wat in 'n kind se kindergemoed insteek in sy hart in. En ons breek hulle selfvertroue en ons breek hulle selfbeeld af. Ons moet net die pas van ons kind vat soos die Here hom of haar vir ons gegee het. Praat nie lei het en onderprestasie goed nie, nooit nie. En ons moet streng wees, natuurlik moet ons baie keer raas en strafmaatreëls toepas, al daai goed is deel daarvan. Maar ons moet waak teen hierdie ongeduld en ongierigheid wat ek altyd het, en jy moet net goed doen. Julle weet, hulle sê ongeduld kom veral na vore wanneer jy moeg is. As jy moeg is. Jy het nie emosionele reserves nie. Jy het 'n moeilike dag gehad, die verkeer was jy 1 uur lank ingewees en dalk langer. En dis net swaar, dit gaan nie goed by die werk nie, en daar's finansiële druk op jou, en dit voel vir jou jy's net gedreineer. In daai oomblik dan kom ongeduld in jou na vore. En dan sal jou, kom ons gebruik nou maar die voorbeeld, dan sal jou vrou dalk vir jou sê, skat, vat net die asblik my uit asseblief. En jy dink, ek is nie lus nie, maar ek sal seker dit nou doen. En dan doen jy dit, en sê, moet ek altyd 5 keer praat, voordat jy reageer, en dan word jy so groen, soos Hulk, né? Jy verander, en gebeur, ek weet dit gebeur, maar ons moet ons kinders geduldig hanteer. Ons moet geduldig met hulle Bybelstories lees.
geduldig met hulle kniel voor Jesus. Ons moet tyd vat, geduld hê, om die waarhede, die groot ewigheidswaarhede van God in hulle lewe in te bou. Moenie haastig wees daarmee nie. Ons moet geduldig wees daarmee. En ons vat hulle pas in die seisoen waar hulle is in hulle lewe. Daar's so geweldige impak wat jy maak. Ek sal nooit vergeet nie, ek ken 'n ware verhaal van 'n kind, jare terug, hy's nou al 'n groot man. Hy het, toe hy graad 8 is, toe dryp hy al sy vakke. En hy's in 'n skool in Klerksdorp, dryp al sy vakke, sulke lekker rooi kringe. En sy pa en ma sê, ons kan nie op hierdie kind opgee nie. En hulle doen moeite. Hulle vat hom daar na Wolmaranstad toe. Daar is 'n tegniese skool. En dan stap met hierdie ouetjie hand en hulle kom by die hoof. Sê, meneer, asseblief, vat hierdie kind. Ons weet hy het potensiaal. Ons weet nie wat hom pla, wat gaan in hom aan nie. Ons weet, hy's eintlik 'n slim kind, maar ons weet nie wat in sy lewe op die oomblik aan die gang is nie. En asseblief, sê hulle vir die hoof, vat hom. Die hoof kyk die rapport, hy sê, ek kan nooit hierdie kind vat nie. Hy sê, ek probeer 'n skool met goeie punte bou, ek kan nooit hierdie kind vat nie. Die mamma sê, asseblief meneer, ek smeek jou, vat my kind. Dis 'n kosskool daai jare, 'n koshuis. En hulle loop uit, die hoof sê, ek kan nie jou kind vat nie, en hulle loop so af in die gang. Die volgende kom die hoof agter hulle aangehardloop, ware verhaal, en sê vir die mamma, OK, ek gaan jou kind 'n kans gee. Daai ou, het einde matriek was hy die topleerder gewees. Hy het 'n briljante loopbaan in ingenieurswese gevolg. Hy het goed ontwerp vir die myne. Hy's vandag 'n baie welaf man. Maar daar was ouers wat bereid was om sy pas te vat toe dit met hom sleg gegaan het. En baie keer is dit al wat nodig is om 'n bietjie geduld te openbaar, om iemand te help om na die volgende vlak toe in sy lewe te gaan. Dan ook, dit vergroot nie net my invloed in my kinders se lewens nie, maar dit vergroot ook my invloed in mense se lewens. Jy weet, ons almal het nie dieselfde wegspring in die lewe gehad nie. Van ons het letterlik aan die ontvangkant van die duiwel geleef. Ons het na sy leuns geluister, ons het sy pad gevolg, en ons het baie wonde opgetel in die lewe. En dan voel dit vir daai persoon baie keer, ek kan nie vorentoe gaan nie. En baie keer het ons net liefdevolle geduld nodig, om so 'n persoon te help, om uiteindelik by sy goddelike bestemming uit te kom. Hy gaan nie so vinnig hardloop soos die ander ou nie, want hy het nie dieselfde wegspring gehad, hy het nooit 'n pappa gehad wat van Bybel gelees het nie. Hy begin nou Bybel lees, hy's al 30 jaar, maar hy begin nou Bybel lees. Maar ons vat geduldig daai persoon se hand. Hy ken nie eens lekker die Bybelstories nie, hy weet nie van die Bybel nie. Maar ons help hom geduldig om uit te kom by die plek wat God wil hê hy moet wees. Geduld maak jou 'n krag in die hand van God, dat jy in ander mense se lewe kan beleef. Ek wil jou vra vandag, is jy nie dankbaar dat die Here met jou geduldig was nie? Is jy nie dankbaar dat die Here met jou 'n pad geloop het en jou nie vinnig afgeskryf het nie? Is jy nie dankbaar dat die Here heeltyd vir jou gesê het, jy het nog een kans nie? Maar dat die Here met jou 'n pad geloop het. Kan ek julle hande sien in hierdie kerk? Is ons dankbaar teen die Here wat genadig is? Psalm 145 vers 8 sê, genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde, en mag ons dit uitleef, veral as daar konfliksituasies is, om net 'n tree terug te gee, en te sê, Here, nou moet jy my help om tot 10 te tel. Nou moet hy my help om net om die blok te loop. Nou moet hy my help dat ek net 2 keer dink voor ek goed hier gaan sê. Want ek mag nie oorreageer nie, want dis wat ongeduld doen. Ongeduld laat jou oorreageer, laat jou hard oorkom, laat jou brutale dinge sê, dinge wat jy nooit weer kan uitvee nie. Jy geweet is goed gesê is, kan jy dit nie uitvee nie? Dit laat letterlik dolke en messe by jou mond uitkom. As jy ongeduldig is, en jy oorreageer, jy is geïrriteerd, en baie keer, ja, voel ek seer gemaak, en geïrriteerd, en voel ek moeg en verneder, baie keer voel mens so, maar dan moet ou pas op, dat jy nie lig geraak is nie, en net vinnig reageer nie. Julle weet, ek het so 1 of 2 keer, ok, laat ek nou nie jok nie, 3 keer, my koel in die kerk verloor teen lidmate, 3 keer, dat ek het verloor het. Julle, ek's nie 'n mooi gesig nie. Die bietjie haartjies wat ek het, waai alle kante toe as ek daar kwaad raak. En weet jy, al 3 keer het ek verloor. Al 3 keer het ek respek van mense verloor en het my invloed in hulle lewe baie klein geraak. Die verhouding het reg gekom, maar die invloed nooit weer dieselfde. Nooit. Die invloed daarna is nooit weer dieselfde nie. Ek het een keer
ook in 'n spesifieke gemeente waar ons was, met 'n oom, hy is nou by die Here. Maar hy het dit my baie moeilik gemaak, hierdie man. En eendag sê ek vir hom, oom, en ek sê dit hom goed, ek kan nie glo goed kom by my mond uit nie. En hy bly langstel, hy sê, pastoor, ek kan nie glo 'n diensknegt van God praat so met my nie. Ek het niks gewen nie. Kyk wat sê Spreuke 14 vers 29, die geduldige mens is ryk aan verstandigheid, maar wie kort van die meer is, stel sotheid ten toon. 'n opvleiende man sit 'n stryery aan die gang, maar 'n geduldige mens bring 'n geskil tot bedaring. Luister, sê ek wat dit sê nie, dis God wat dit sê. Spreuke 19 vers 11 sê, 'n verstandige mens betuil sy meer. En hoor hierdie ene, en stel sy eer daarin, om vergewensgesind te wees. Ja, ons mag kwaad word, maar ons mag dit nie verloor nie. Ons mag nie ander krenk en hulle menswees aantas in die proses nie. So geduld help jou om 'n geweldige invloed te hê, 'n positiewe invloed. Jy's 'n invloed vir God in hierdie wêreld met hierdie goed in jou lewe. Met hierdie vrugte, veral die vrug van geduld in jou lewe. Geduld help jou om beter opinies te vorm, nie te vinnig goed te sê nie. Jy kry al die feite bymekaar. Daarom sê Jakobus 1 vers 19, wees stadig om te praat. Moenie vinnig goed dink, jy het nou 3 of 4 feitjies en nou maar bou jy 'n hele prentjie daarom nie. Nee, kry al die feite. Geduld help jou ook om nie vinnig op te gee nie. Noag moes 120 jaar lank 'n ark bou. David 15 tot 16 jaar wag om koning te word. Caleb moes 40 jaar wag om in die beloofde land in te gaan. Josef moes 17 jaar wag voordat hy die onderkoning van Egipte geword het. En ek weet nie wat is jou doelwitte wat God in jou hart wakker maak, wat jy weet, dis iets tussen jou en die Here en dis wat jy wil bereik en dit is, jy het dit met die Here deurgesels en dis die doelwitte wat jy wil bereik nie, maar geduld help jou om te volhard as dinge nie goed gaan nie. As dinge nie goed gaan nie, om vas te byt en te weet, maar daar's 'n einddoel, daar's iets, ek gaan vasbyt in hierdie proses. Julle weet die Bybel praat van ontwikkelingsfases van 'n kind van God, en dat jy nie dadelik 'n volwassene is nie. As jy tot bekering kom, noem die Bybel jou 'n babietjie Christen, dan word jy 'n kleuter, dan word jy 'n tipe van 'n jong volwassene, dan word jy 'n volwassene, dan word jy 'n vader of 'n moeder in die kerk. Dis 'n proses wat jy loop. En jy kan nie van hier af net boem na volwassene toe spring nie. Dit vra geduld om te groei in die Here. Kan ons amen sê? En ek kan nie stagneer op 'n fase van ek is 'n ewige kleuter in die koninkryk nie. Julle weet mos kleuters. Hulle is soos 'n boel net chanjas op. Hulle stamp altyd alles om. Hulle maak foute, maar vir jare is die ou 'n kind van God of die vrou maar dit op die kleuterfase vasgehaak. Maar ons moet geduld hê en vasberadenheid hê om te sê ek gaan hoër gaan in die Here. Dit vat tyd om die Here te ken. Dit vat geduld om God se hart te ken. Jy leer God se hart nie sommer net so ken nie. Dit vat tyd in gebed, 'n wandel met die Here oor jare om die Here te ken. Om 'n diensbare werktuig in die Here se hand te wees. Gebeur nie net so nie. Onthou julle Paulus kom radikaal tot bekering op die Damaskuspad, maar hy moes 3 jaar Arabië toe gaan om daar deur die Heilige Gees voorberei te word vir die taak wat God op sy skouers gelê het. Eendag sit 'n student in 'n klas en hy kom na die prof toe, 'n teologiese klas en hy sê prof, ek het die materiaal so gekyk, moet ek dit regtig in 3 jaar doen. Hy sê, kan ons nie hierdie kursus in 3 maande net afhandel nie. Ek is 'n slim ouetjie, ek het vol hoë onderskeidings gekry, ek kan hierdie ding in 3 maande doen. Die prof sê, luister, jong man, hy sê, 'n pampoen vat 6 maande om te groei. Hy sê 'n eikeboom vat 100 jaar. Hy sê, wil jy 'n Christelike pampoen of wil jy 'n Christelike eikeboom wees? Ons het sulke doelwitte wat ek en jy moet najag, om 'n bediening te doen, om dit te bereik wat God vir ons gee. Jy moet baie keer vasbyt, baie keer is daar goeie resultate in 'n seisoen. Julle kyk nou die mannekamp wat nou die afgelope tyd verby is. Dis jare se beplanning, jare se vasbyt van die komitee, van die voorsitter van die komitee. Dis aanhoudende werk. Ek sien die vrouekamp se effek. Eerste tree, die sonnaarskool. Daai goed gebeur nie om 'n gemeente soos hierdie te vestig. Gebeur nie net nie. Dit vat vasberadenheid, geduld om te bou, tree op 'n slag en ons gaan vorentoe in die naam van die Here. Jy klap nie 'n vingernis daar nie. Dit vat geduld. Dit vat dat die Heilige Gees jou hand vat en jy tree vir tree vorentoe gaan in die lewe.
Die laaste punt en daarmee wil ek afsluit. Geduld en lankmoedigheid laat jou aanhou saai en goed doen. Al gaan dit nie op daai stadium goed in jou lewe nie. Kyk wat sê Galasiërs 6 vers 7. Moenie julleself mislei nie, God laat nie met hom spot nie. Net wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes, maar wie op die akker van die gees saai, sal van die gees die ewige lewe oes. Laat ons dan nie moeg word, laat ons ongeduldig word en opgee om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd, sê bietjie die bestemde tyd, daar's 'n bestemde tyd, daar's 'n kalenderdatum wat God bepaal, op die bestemde tyd ook die oes insamel. Solank ons die geleentheid het, moet ons dis aan almal goed doen, veral aan die medegelowiges. Luister, wanneer ek saai, sien ek nog niks nie, ek doen net, ek werk net, ek belê in my huwelik, ek belê in my kinders, ek belê in vriendskappe, ek belê in gebed, ek belê in woordstudie, ek woon kursusse by, ek groei neer, maar ek sien nog nie radikale groei en vrug hier nie. Maar luister, daar's 'n bestemde tyd, daar's 'n oomblik dat die oes opkom in jou lewe. Daar's jare wat jy jou tiende gee, dat jy jou finansies gee, dat jy jou offers gee, en jy dink, ja, ek gee al my, vir jare nou al my tiende, en dit lyk nie, jy oor kan die pad wat niks sien, hy ry 'n beter kar as ek. Maar die Here sê, daar's 'n bestemde tyd. Daar's 'n bestemde tyd dat die oes gaan opkom, want sien, die groot fout wat ons maak in die tyd, wanneer ons wag, wanneer ons geduldig moet wees, is dat ons ophou saai. Want ek sien niks nie, en ek hou op saai, en ek hou op goed doen, en ek hou op in myself, en in ander mense, dit belê wat God wil hê ek moet belê. Kyk wat sê, Psalm 126 vers 5, wie met trane saai, sal die oes met gejuig inbring, al loop hy en huil, terwyl hy die saaisak dra, hy kom juigend terug, terwyl hy sy gerwe dra. Nou die Bybel sê nie daar, ek saai trane nie, dat my trane is die saad nie, die Bybel sê, as ek met trane saad saai, dis soms so moeilik, maar ek gaan nog steeds help waar hierdie mense swaar kry. Ek gaan nog steeds bid. Ek gaan die Sondag kerk toe kom, al het ek so 'n moeilike week gehad, want ek saai op die terrein van die gees. Dis nie maklik nie. Die duiwel val my aan. Dinge werk nie uit nie. Luister, dit kos 'n prys om die Here te dien. Soms gaan jy misverstaan word. Maar ek wil jou vra, kyk wat sê Psalm 126. Hy sê, hy sal juigend kom terwyl hy sy gerwe dra. Nou gerwe is mos sulke bondels are koring wat jy so dra. En ek wil jou vra, watter gerwe wil jy in die lewe hê? Wil jy die gerwe van huweliksgeluk hê? Wil jy die gerwe van finansiële seën hê? Wil jy die gerwe hê van kinders wat geseënd is? Wil jy die gerwe hê van 'n bediening wat 'n verskil maak? Wil jy die gerwe hê van 'n lewe wat 'n impak vir God maak? Dan in die tye wat jy niks sien nie, is om geduldig en volhardend aan te hou saai en goed te doen. Aan te hou bid, aan te hou Bybel lees, aan te hou die Here loof en prys, aan te hou toegewyd aan die Here te lewe. Want die Bybel sê, daar kom 'n dag dat ek met gerwe in my arm staan. En almal gaan na jou kyk en sê, jy's lucky. En jy sê, jy verstaan nie. Dis 'n pad van 15, 20 jaar wat ek in my hand hou. Dis trane gewees. Dit was opoffering. Dit was om elke maand, as daar nie genoeg geld is nie, steeds jou deel vir God te gee. Dis om te bid. As jy voel jy kan nie bid nie, as die lewe oor jou gehardloop het en voel vir jou, die groot wiele van die lewe is behoor my, en daar was teleurstelling, dat jy nie kan verstaan nie, dat jy gesê het, ek gaan die Here aanhou dien, ek gaan die Here aanhou dien. En mense sê, dis lucky. Dis nie lucky nie. Jy was geduldig. Jy het aangehou volhard. Jy het aangehou saai. Mense het nie eens jou trane gesien nie. Want jy het altyd gelag. Maar daar waar jy die deur toegedruk het, was dit jy en God. En jy het 'n afspraak met mekaar gehad. Jy het gesê, Here, ek gaan U nie los nie. Ek verstaan nie wat jy om my aangaan nie. Maar ek gaan aanhou U dien. En dan op 'n dag staan jy met die gerwe en almal dink, met die goue lepel in die mond gebore. Hulle vra eendag vir John Maxwell, 'n jong ouetjie, hy praat duisende mense. En 'n jong pastoor kom na hom toe, hy sê, John, I would like to do what you do. John Maxwell kyk hom so, hy sê, yes, I know. It's nice speaking to thousands of people. Hy sê, but would you like to do what I did? Sy ook nie ook stukkend gebid. Die jy ook kerk toe gekom,
toe niemand in jou familie wou kerk toe kom nie? Het jy ook uitgestaan vir God, toe niemand vir God wou uitstaan nie? Jy jou deel vir die Here gedoen. Daar kom 'n dag, hoor die belofte van die Here, dat jy met gerwe sal huis toe kom. Met gerwe. Wat 'n gerwe wil jy hê? Ek profeteer nou vir jou, die Here gaan jou besigheid seën. Ek weet nie vir wie dit is nou nie. Ek profeteer vir jou, want jy het getrou jou deel gedoen in die koninkryk. Gerwe. Die Here sê juigend met gerwe. Maar daar kom 'n dag dat ons die hemel gaan betree en mag ek en jy die mooiste gerwe saamvat soontoe wat ons kan vat, en dit is bondels mense. Die Bybel sê die oes staan wit op die lande. En mag ons baie mense saam met ons vat deur ons invloed, deur die vrug wat ons uitgeleef het en mense aan Jesus bekend gestel het. Mag ons hierdie gerwe in die hemel indra om vir die meester van die oes vreugde te gee. Kan ons halleluja sê? Kan ons Here lof of in hierdie kerk gee vanmôre? Halleluja, halleluja. Ek weet nie wat 'n gerwe jy verwag vanmôre nie. Maar in ons seisoen waar ons is, moenie ophou saai nie. Wees geduldig. Hou aan om die regte ding te doen. If you keep on doing the right things will start to happen. Hou net aan om God se pad te stap. En wees geduldig. Moenie opgee langs die pad nie. Ek het Christene ontmoet in my lewe wat as gevolg van teleurstelling, as gevolg van ander Christene se optrede langs die pad gaan sit het. Gesê het: loop julle, ek sit. Ek sit. Ek sit. Maar wanneer ek die Here vra my met sy gees aan te raak en aan my volmaak met die vrug van geduld, dan word ek 'n vasberade mens wat sê ek wil alles wees en hê wat God vir my bestem het. Kan jy amen sê? Sy plan met jou lyk anderster en sy plan met my lyk anderster. Maar luister, die dag is my lewe verby is, dan wil ek alles geword het en gekry het wat God wil hê ek moet hê en wees. Ek wil nie uitmis nie. Mag ek en jy geduldig wees met die mense in ons lewe, mag ons 'n positiewe invloed in mense se lewens uitoefen deur ons geduld wat ons teen mekaar openbaar, die genade, die sagtheid wat ons teen mekaar openbaar. Kon ons amen daarop sê? Mag ons geduldig aanhou saai. Halleluja en amen. Mag hierdie kosbare woord van Pastor George jou help om 'n helder lig vir Jesus in die wêreld te wees. En mag die Heilige Gees jou herinner aan sy woord, sodat jy voorberei sal wees vir elke goeie werk.